Ik denk dat zeker dingen in je leven waar je nooit rare voorbereid kan voor wees. Je kan ook op een plek wees waar je beter kan hanteren. Ik heb het al baie keer gevonden hoe het voor ons voel om in die donker te wees en om te moet veg vir haar lewe. Ja, ou Emmaatjie was een verrassing voor ons geweest. Ons wou altijd nog een derde kind gehad het, maar ons het nie gedink dit gaan so vinnig gebeur nie. Sy was so makkelijke ou babietjie, sy was rustig en makkelijk van die begin af en sy het vir enige iemand geglimlag. En daar was net iets in haar glimlag wat mense hart kon laat smelt. De eerste keer wat ek achtergekom het, was fout met Emma, was toe sy omtrent so 6 maanden oud was. Maar ek het gedink, dis my tanden en dis dalk oorontsteking en al die goedjies waardeur kinders gaan. Ek onthou dat sy letterlik oornag van hierdie rustige, tevrede klein babietjie gegaan het na moeilike, huilerige baba. En so kom ek achter, maar haar oogies raak wild en dis asof sy half dof raak in haar oë en iets sê toe vir my, hier's fout. En ek begin toe sommer te Google muscle jerks, want ek kom toe achter, dit voel vir my of dit 'n konvulsie type ding is en so kom ek op 'n video af waar hulle sê, hierdie spesifieke kind het infantiele spasmas of West syndroom en ek vat sommer daai woord West syndroom en ek Google dit en toe ek dit doen, toe kom ek op klomp video's af, waar kinders amper precies reageer soos Emma. Die eerste deel van my van alles was, toe die diagnose kom. En die dokter ons roep en vir ons sê, jylle kan saam met my kom, ons het die uitslag gekry, en ek dink jylle moet sit, want dit is nie goed nie. West syndroom is een baie rare epileptiese syndroom. Kinders tussen 4 maande en 2 jaar is gewoonlik die oudkies wat daarmee gediagnoseer word. En alhoewel dit nie baie vreesaanjaend van buite af lyk nie, dis een van die ernstigste syndrome wat daar is. Dit het letterlik die vermoë om hulle breinfunksies, hulle intellek, totaal te verwoes. Hy het toe nou die breinscan op die skerm gegooi en hy het begin vir ons verduidelik hoekom daar groot swart kolle in Emma se een kant van haar brein is. En het my letterlik gevoel of my grootste nagmerrie waar word. En ek het hom net so gestop, toe sê ek net vir hom, dokter sê net vir my, hoe lank het sy? Gaan sy doodgaan en hoe moet ek haar groot maak? En toe ek omkyk, toe sien ek die verpleegsters staan en huil, Jan staan en huil, ons almal was al vrarig aangeraak deur hierdie devastating ding. Ik denk een groot gedeelte van mij het gevoel, ik kan nie rarig daarmee deel nie, want het is unbelievable. De andere kant van mij het gevoel, ik krijg het zo jammer. Ik heb net al zo jammer gekryg. Ik heb ook het gevoel, ik ga mijn kind verloor. Je bent het eerste goed voor mij is
die feit dat sy was 'n baie vriendelike babietjie. Sy was rarig rustig. Dit was vir my altyd die mooiste ding as sy vir my lag en daar toe die West Syndrome begin inskop vir so 2-3 weke het ons ten nie een keer gelag nie. Ons kon niks doen dat sy lag nie. Sy was net bland en dink voor alles was dit vir my die ergste. Daai eerste nag in die hospitaal was een van die langste nagte in my lewe. Ek dink nie ek het vir 10 minute ophou huil nie. Op 'n stadium kom daar 'n SMS op my foon deur en dis iemand hier in Swaizer wat ek ken. Wat vir my sê, sy het my gebid en sy het net die woord of die naam Bernadine gehoor. En die naam Bernadine beteken brave and strong like a bear. En sy het net vir my gesê, sy bid regtig dat ek sal brave and strong like a bear sal wees. En dit het letterlik die ommekeer in my dag veroorsaak, in die hele situasie veroorsaak, want ek het letterlik gevoel hoe daar 'n sterkte en 'n krag in my begin opstaan. Ek onthou in daai tyd het die konvulsies nog baie aangegaan en so aan. En ek het begin net besluit, maar ek gaan hierdie goed aanspreek. Ek gaan vir hulle sê om te stop. En daai eerste keer voel my so 'n bietjie selfbewus en jy dink so of jy weet, gaan hierdie nou uitwerk, maar ek het begin sê stop in die naam van Jesus en dan stop het. Waar dit 3 of 5 minute sou aangaan, het dit 30 sekondes, 40 sekondes en so die bult is half net eintlik in my begin groei en groei. En ek het langs Emma se bed gesit en sy het geslaap en sy het op my selfoon net begin na musiek luister en daar was so 'n teenwoordigheid daai dag, dit was 'n middag in daai saal dat ek rare gevoel het of ek in die oog van 'n storm is op hierdie stil veilige plek wat letterlik in die middel van hierdie storm is. En al was dit my slegste tyd teoreties eintlik in my lewe, was dit eintlik my die beste tyd wat ek nog ooit beleef het. En ek onthou 'n oomblik wat ek gevoel het ek was vir die Here nog nooit so lief soos in daai hospitaalkamer nie. Sy teenwoordigheid en sy liefde vir my was my so tasbaar. En my liefde vir hom het was oorweldigend. En ek onthou net, dis een van die kosbaarste tye wat ek in my hart koester. Daai keer kyk mense vir ons en voel jammer vir ons dat ons nou 'n kind het met 'n gestremdheid of wat ons nou. Maar in realiteit voel ek baie keer jammer vir die mense daar buite. Ek voel dat iemand wat nie hierdie pad stap nie soveel mis. Ek voel so spesiaal dat die Here ons uitgekies het vir hierdie pad. Ek voel dis my voorreg. Dis my absolute voorreg om hierdie kind groot te maak. Dis my voorreg om elke dag die potensiaal vir 'n wonderwerk in ons lewens te hê. Die eerste keer wat sy weer gelag het, het die trane geloop. Iets so eenvoudig soos dit. Die hier en die nou is waar ons lewe. Ons lewe elke dag in die genade wat die Here vir ons gee vir daai dag. En dit is so 'n ongelooflike voorreg en dit is so 'n ongelooflike journey. Ek sal alles weer so oorkies. Die wonderwerk is op die ou end wonderlik. Maar die intimiteit en die pad wat ek moet omstap tot die dag wat dit gebeur is iets wat geld nie kan koop nie. Toe ons wegstap van die
van die scherm waar die dokter van ons naar die breinscan gewijs het. En ze was eigenlijk gewijs het al die dooie kolle in haar brein. En sê, jou eerste ding wat bij me opgekomen het, haar naam, Emma, Emma. En die betekenis daarvan het my eigenlijk so oorweldig, want Emma beteken wholeness en completeness. En het is net vir my so wonderlik om te dink dat elke keer wanneer ons haar naam noem, spreek ons wholeness en completeness oor haar uit. Ek dink in die sin het sy ook vir my ons gesin kom aan mekaar weer. Sy is so half die laaste enetjie. Wat daai wholeness en completeness in ons is 'n gesin ook.